Hallo, my naam is Donovan Vermeulen. Ek is die voorsitter van die Studenteraad van Soltech 2024. Ek studeer huidiglik meelmaker. En die belangrikste ding wat ek sou sê wat my ma vir my geleer het, is verantwoordelikheid en aanspreeklikheid. So jy is self verantwoordelik vir jou dade. Jy moet hard werk konstant elke dag. Basies maar net om oor die algeheel pa te staan vir jou eie aksies. Alles wat jy aanpak, alles wat jy doen en die absolute ondersteuning wat daai vrou vir my lewe gegee het, kan ek nie in woorde beskryf nie. Selfs op my ouderdom, ek is nog 'n bietjie ouer as meeste van die studente hier by Soltech, maar die ondersteuning wat ek nog steeds van haar kant af ontvang en die advies wat ek vir haar kan vra, want ek praat met haar oor alles. Dis daar so 'n oop boek tussen ons twee. Kommunikasie. Daar's te veel dinge vir my om te sê. Daar's een spesifieke ding wat my ma vir my spesifiek geleer het oor wat 'n groot rol in my lewe gespeel het. So ek kan nie sê daar's een belangrike ding wat my ma vir my geleer het nie. Daar's 'n hele lys. Ek kan 'n boek skryf oor alles wat sy vir my geleer het. En sy het 'n passie, sy het 'n groot passie vir diere, vir die buitelewe, vir avontuur, vir lewensondervindinge en dit het ook verskriklik op my afgespeel. Ek is verskriklik ingestel op nuwe ondervindinge, om nuwe goed te leer en die klas van dinge en ek dink ek het dit meerendeels maar by haar geërf. So dit is die rol wat my ma in my lewe gespeel het en die belangrike dingetjies wat sy vir my oorgedra het. Ek is Brendan van der Merwe, ek doen meelmaker by Soltech en my ma het my gehelp om die beste man vir my potensiaal te word wat ek vandag is. Hallo julle, ek is Ronon Ali en ek swat diesel hier by Soltech. En die mooiste ding wat my ma my geleer het, is oneindelose liefde. Hi, my naam is Henry Vry. Ek is 'n milwright hier so by Soltech. Hi, my naam is Ruben Vry. Ek is ook 'n milwright hier so by Soltech. Die belangrikste ding wat my ma my geleer het, is deur 'n doel, 'n passie en 'n droom en deursettingsvermoë te hê, sal jy alles in die lewe bereik en hoër hoogtes bereik wat jy ooit van sou droom. En my ma het vir my altyd herinner dat die Vader nie iets voor jou sal sit. Hy weet jy kan dit nie doen nie. Die vroue vir ons kuier 'n bietjie by Soltech en ons gesels oor die verhouding tussen ma en seun. Ons het ook gisteraand 'n baie lekker funksie gehad waar ons die ma's en die seuns van Soltech bederf het en dit was werklik waar iets vir die boeke gewees, iets wat jou sommer emosioneel gemaak het. Maar vandag gesels ons bietjie met Jolandi. Jolandi, vertel ons bietjie, wat doen jy hier by Soltech en ja, wat is jou plig en jou pos hierso? So ja, ek is Jolandi, ek is die operasionele hoof hier by Soltech. Dit beteken enigiets wat nie onder onderrig en opleiding val nie, sal dan onder my val. Dis studentesake, dit is IT, dis bemarking. Ons is besig om 400 bed koshuis te bou, so dit gaan ook onder operasioneel val. So dis lekker. Dis lekker besig, is uitdagend, maar is baie baie lekker. So dis wat ek hier doen. En dan soos ek gesê het, ook studentesake. So vir hierdie maand is die tema natuurlik van julle van Helpende Hand se kant af, gaan dit oor wat se rol 'n ma in 'n seun se lewe speel. En ek en Paul wil al lank hulle ma en seun aand hou en so half deel van die studentesake en toe hierdie geleentheid oor ons pad kom, tog is nee, ons het onmiddellik dit doen. So alles vinnig bymekaar gesit en soos jy weet, jy was self gisteraand hier baie goed en lekker uitgewerk. En die terugvoer is regtig positief. Die ma sê ook net weer om half die ma en die seun met mekaar uit te bring. Ja, So is mense het van belangrik. ver af gekom. Dit was 'n heerlike aand gewees. Ja, Ja, ons en hoop regtig om dit dan nou mense- elke jaar ook te doen van nou af sommer. Het regtig mense van ver af gekom. Gisteraand het hulle sê die een Fortuner met sy ligte gaan afsit met hulle Limpopo nommerplaat. So dit was regtig mense van wyd en suid. Jolandi, hierso is nou 'n klomp jong seuns op kampus, klomp jong mans. Is dit vir jou lekker om te sien hoe hulle ook ontwikkel en groei binne die kultuur wat Soltech vol waardes vir hulle elke dag gee? Ja, Bied? beslis. Dit is regtig, dit is net so as hulle hier aankom, val hulle is half skugter en bang en nie in die dag as hulle hier uitloop, afhangende van hoe lank hulle studeer, kan jy net sien hoe hulle regtig half gegroei het en man geword het en ook in ons waardestelsel en student wees. Mens is ook net so geweldig trots op hulle. Die dag wat hulle promoveer oor daai verhoog loop, dit is wow, maak 'n impak en 'n verandering en ek moet sê, die meeste manne wat hier aankom is regtig ordentlike Afrikaanse Christen boerseuns, dit is vir ons baie lekker. Ja, Ja, julle geniet dit speel baie. Julle speel 'n groot rol om daai mamma wees en is vol te staan vir hulle ook hier wat nou ver van hulle ouers af is hierso. Ek wil gehoor jy het self twee seuns. Wil jy nie vir ons vertel hoe dit om 'n mamma van seuns te wees nie? Ek het self net 'n dogtertjie. Wat is vir jou die uitdaging soms met jong seuns en wat vir 'n mamma vir seuns wees sal jy nooit verruil nie? Dis baie lekker om 'n mamma van seentjies te wees. Ek het ook 'n dogtertjie en ek moet sê, seentjies is half makliker, dink ek, maak hulle groot as 'n dogtertjie. En hulle is nou op 'n fase, Ruben is nou 15 en Michael is 13, so hulle het nou daai tiener stadium ingetree en my man sê nou dit is so lekker, dit is so lekker fase, want hulle is nou regtig volwaardige mense wat vir hulle self kan dink en hulle opinies lewer en goed. So ek geniet hulle geweldig baie op hierdie stadium, want hulle is net so interessant en hulle persoonlikhede is net so verskillend van mekaar. Maar dis regtig baie lekker en dis lekker om te sien hoe hulle ontwikkel en regtig die rol van 'n pa is ook natuurlik baie belangrik. So dis so mooi om te sien hoe hulle, as ek by die huis aankom en ek gaan inkopies doen, hulle kom help om die sakkies uit te haal of die deur oop te maak. So daar is baie lekker. Wat ek nooit sal verruil nie, is regtig en ek vra nogal vir Michael nou, ek sê, wat is vir jou lekker of wat is vir jou belangrik, dink jy, vir die impak wat mamma op jou lewe het? Sy sê ook vir my, moenie vir pappa sê nie, want dit is, ek sal vir mamma goed sê dat ek nie vir pappa sê nie. So ek dink vir enige mamma is dit, en dit is maar altyd so mooi, regtig daai veilige vesting en hawe vir jou kinders te wees. Het sy dit 'n seun of 'n dogter is, as hulle siek is, kom hulle na jou toe. As daar 'n probleem is, as hulle hartseer is. So dis regtig om half daai geborgenheid en veilige hawe en vesting vir hulle te wees. So ek dink dit is belangrik en ja, my seuns, hulle kom aan, dan dit soms 'n bietjie hartseer is of 'n bietjie raad nodig het. So ek dink om daai band daar te hê en te weet, maak nie saak wat jy vir my gaan sê nie, ek is lief vir jou onvoorwaardelik en hierdie is 'n vertrouensverhouding en ek is daar vir jou. Ja, en ons het nou met die studente of van die studente gesels oor wat is die een mooi ding wat hulle ma hulle geleer het. Wat sal jy sê is die een ding wat jy graag in jou seuns wil agterlaat vir wanneer ons ook nou eendag aanbeweeg na ons hemelse Vader toe? Ek dink dis om altyd gaaf te wees. Dis half kindness is die woord. Dit kos niks om kind te wees en almal kom met 'n storie en almal het swaar gekry in die lewe. Dis regtig net om altyd gaaf en goed teenoor ander mense te wees. Baie dankie, Jolandi. Dankie dat jy by Soltech kan kom kuier Dankie, het vandag. Renée. Dankie vir julle.